En daar was ook 'n KuberBaard Kompetisie gewees waar jy aanlyn moes inskryf. En aanlyn het likes oorspronklike foto's so 50% getel. Die stemmer per Google form het so 50% getel. En jy het met 'n skakel het jy gaan deelneem. Nou daar was aansienlik baie inskrywings gewees. En ons wil net gou heel eerste, een van die bonusse was natuurlik, as jy per skakel stem, staan jy ook 'n kans om 'n wenner te wees met ons gelukkige trekking. En daai wenner van die gelukkige trekking vir die stemmery is Janine Kato. Janine Kato is huis toe, maar sy het, LB as ek reg is, 400 keer ingeskryf vir haar man. Dit is hoe jy glo in jou man, 400 keer sy inskrywing. So dit is wel gedaan, geef haar lekker aan 'n klap. Nou hierdie baard kompetisie was verskriklik interessant. Dit was naby gewees, groot stemme wat deurgekom het. Daar was tot 'n deurbraak internasionaal. 'N Groot deurbraak internasionaal. En dit het van so aard gegaan dat dit heel handuit begin ruk het. Daar is pole gestig. Daar is manne kwaad geraak vir mekaar. Daar is ouens opgesweep om 'n pool te kies, om 'n kant te kies. En dit baie interessant geraak. Maar daar moes toe 'n besluit geneem word deur die beoordelaars om te sê, hierdie ding moet regverdig gedoen word. Want jy kan nie 'n weermag agter jou laat inkom ewe skielik om te help stem nie. Ons wil hom vir almal 'n regverdige kans gee. So ons het die kiber naaswenner. LB as ek reg is, hierdie is die wenner nasionaal. Die kiber naaswenner. So die kiber naaswenner, dis natuurlik nasionaal. Is niemand anders nie met Google stemme 378, Facebook stemme 934 likes. Geef hom 'n lekker hande klap. Nikki Poelen. Wat het Nikkie nou net daar by jou gesê? Nikkie, van wie het jy gepraat? Wie het nou nog deel geneem? Nikkie, jy kan nie by my kom staan. Kom staan nie by my. Ek staan daar by Jaco. Ek sorry, jy het nou gesê ons moet iemand op die lyn kry. Ja. Wie sê jy graag wil hê moet ons bel, Nikkie? Dis 'n ou, hy het in Sewende Laan gespeel. Ek het of hy duiwel of iets gehad het of met die vrouens gelol het, maar Bart, hy was deur mekaar. Hy het gehoor Bart kompetisie, maar is eintlik Baard. Maar hy praat van Neil Sandilands, Jaco. Nou daai man sit, ek moet vir jou sê ek sukkel met airtime. Daai man weet ek is in Nieu-Seeland. Maar gee my net gou so 'n paar sekondes, Jaco, dan kyk ek gou of ek die kerel vir ons op die lyn kan kry. Hou net vir Nikkie daar. Hy het mos nou gesê ons moet die ou net try skakel. Kom ek kyk gou wat ek uitverrig kry aan hierdie kant. Gee my net 'n tydjie. Gaan jy landlangs of gaan jy seelangs? Okay, ek het 'n antwoord gekry. Jaco, sit julle aan by mekaar vir Neil Sandilands. Neil Sandilands, dames en heren, uit Auckland, Nieu-Seeland. Dit is natuurlijk ochtendure. Neil, jy het een boodskap. Hier is Nikkie Poelen. Ek moet vir julle sê, Neil, Nikkie Poelen. Nikkie Poelen. You can run, but you can't hide. Ek het die verrigtinge hierso dop gehou. Ek wou seker maak daar gaan nie onder duimsgede. Dit gaan nie onder my neus, onder hierdie vlakvark neus. Eina, Jesus, maak ek my nou seer met hierdie rogge baard van my. Ekskuus man. Jesus, wag. Die ding is blou draad. Nee, ek wil ek het dop gehou. Dit is inderdaad nie enige man behalwe Jaco miskien wat my hier 4:00 in die oggend kan wakker maak. Om hierdie verrigtinge by te woon nie, maar dit is vir my heerlik om hierso so soos 'n voyeur te kon sit en kyk wat hier aangaan. Ek het inderdaad deelgeneem Jaco, maar ek is bietjie ek voel so half bietjie in die gesig gevat oor daai nasionale ding is daar. Jy weet my mense het sterk deurgekom is daar nie. Iets vir my, eerstens wil ek sê ek is 'n internasionale burger, maar ek het nog steeds my Suid-Afrikaanse paspoort. Jy weet, dis jy gaan nêrens met my
my hart, ek kyk daar my Suid-Afrika hempie op, jy weet. So ek is baie beslis nog 'n boerling van Suid-Afrika. Kyk, ek skryf toe in online, want ek wil nie hê ons Hollywood tipe ouens met dit voorkom asof ons holier than thou is nie. Ek hou daarvan om betrokke te wees by burgerlike samelewing en om steeds in my gemeenskap te staan. En ek doen baie goed. Mense stem vir my enzovoorts. En ek gaan slaap die aand. Nou intussen het die vuilbek, daai rooibaard wat daar staan, het hy gaan en hy die hele potch opkommandeer. Ek word die volgende oggend wakker, ek sien daar staan hy tor. Hy het like honderde stemme. Meer as myne. Doeg ek, ach man, gaan ek hierdie ding nou net laat begaan? Of gaan ek ten minste bly die goeie fight insit? En dis hoe hy begin het. Toe ek nou my troepe gaan nader trek. Eerstens die mense daar op my Facebook blad vir wie ek baie, baie, baie dankie wil sê. Al die mense wat op my publieke Neil Sandilands Facebook blad, hulle het daar vir my gaan stem. En toe nog so paar heavy kanone, die Joa verse, die wereld, my gat en ander goeders waar ek omgee of so iets, hulle het kom deelneem. En dan my ou skool, Monas, Hoërskool Monument, kyk, ons het een baie gesonde wedywering altyd gehad met volksskool daar van Potchefstroom. En as die Potch manne dink hulle kan veilig speel, ons Randfonteiners en Wesranders kan nog veilig speel. So ek het hulle nader getrek en toe doen ek baie goed. Toe sien ek, hier is miskien een ding aan die gang. En toe stop het, toe kan ek nie meer sien wat sy likes gaan aan nie. Ek weet nie hoeveel mense het gestem op die Google ding nie, en dit is hoekom ek hier so is, om seker te maak dat die Potchefstromers nie hier so met jy weet, ondergrondse bedrywighede betrokke raak nie. Ek dink al my mense wil weet hoe die wind waai. Nou Neil, ek verdien woorde geplok net. Net om te sê, die kieberbaard, Nicky Poelen natuurlijk, hy het Google stemme 378 gehad, Facebook stemme 934. Dames en heren, graag wil ek aan julle voorstel, die KuberBaard internationale wenner, Neil Sandilands, met Google stemme 744 en Facebook stemme 1400 stemme. So ons geef hom een lekker aan een klap. Neil, jou ongelooflike sport. Fantasties, is lekker om te gesien het hoe jy begin deelneem het en jy wil al die regte kanale gevolg het. Neil, waarmee is jy tans besig in Nieu-Seeland en Auckland? Kom ek thuis gauw in stijl. Dit is dus een internationale kroon daar. Nicky, jy is een eister. Waar is hy nou? Hy maak toe. Ek wil vir al die potsmanne en vir Nicky Poelen baie, baie dankie sê, hy was such a good sport, en ek en hy het consequently met mekaar bietjie gechat, en volgende keer as ek in Potch aankom, gaan ek en die man, ons gaan of bass vang, of ons gaan by die rugby club, ons gaan boek lees, ons gaan vir mekaar voorlesings doen uit Tchekhov en Dostoevsky by die rugby club. Definitief, by die Potchdorp, ons gaan een doppie drink, dit was lekker, Pella. Baie dankie, Nicky Poelen, en al die Potchefstroom mense wat desondanks hulle wortels ook vir my gestem het. Ek waardeer het baie. Vir mense op my Facebookblad, baie, baie dankie. Vir Joa Verse, baie dankie. Vir Monas, my ou school, baie dankie. En toe, ek het vergeet om dit na te laat, ou Pieter van Seil van Huisgenoot, vir hom ook baie, baie dankie sê, want toe ek weer sien, toes ons sommer in huisgenoot en ons pand vir Buffelsfontein, paardolie en die geesfeest en huisgenoot is in op die deal en Nicky Poelen is in op die deal. So vir my was dit net een groot win-win en ek dra dan hierdie medaille van die internationale KuberBaard draak met trots. Hierdie is een van die... Ek wen nooit niksie, man. Ek wen nooit niksie. So... Hierdie een gaan op een speciale plekje op my mantelpiece. Baie dankie, Jaco, vir julle ook met Boost TV. Neil, dit is baie speciaal. Ons wil net vir die mense wees, die wat om jy herken, hier is een fotokie van Neil Sandilands, as Bart. Daar het julle om, groot verskil.
Neil, ongelooflik, jy maak ons trots, jy bly Suid-Afrikaans in jou hart, en dis wat altyd lekker is, jy het in jou boodskappe gesê, jy verlang huis toe, jy is bezig met harde werk, jy is tans bezig om weer eens aan die Netflix program Sweet Tooth te werk, Sweet Tooth 2, vertel ons 'n bietjie kortliks daarvan. Dis reg, dankie dat jy vraag, Jaco. Kijk, mens moet baie keer, ja, is allemaal beskuldig my altyd daarvan, ek voel altyd diep raak, maar daar is iets te sê daarvoor. Weet, ons het dier die the height of the pandemic, was ek hier in New Zealand gewees in 2020, en ons het die eerste reeks geskiet. Nou, ons allemaal weet waar dier ons is die laaste 2 jaar, nee. So, dit is 'n klein wonderwerk dat die program voetval gevind het, hy het uitsonderlik goed gedoen. Hy was die nummer 1 program wereldwijd met die uitsondering van Japan. En toe natuurlijk het Netflix en Warner Brothers gesê, dit is een goeie idee, ons gaan aan met die reeks. En dit is hoe ek myself hier in Auckland in New Zealand bevind. En hierdie keer tydens Omicron en my magtig, jy weet wat alles daar in die Oekraïne en Rusland aangaan. So, terwyl een mens, jy weet, kan en jy probeer positief bly, en ek sê dit vooral vir my mede-Suid-Afrikaners, jy weet, ek het hier die wonderlike geleenthede om die wêreld vol te reis. Ek was in die laaste jaar alleen, was ek in Namibië, met die groot niks, ek was in Mexico, ek was in New York, ek was in Los Angeles, nou sit ek in Auckland, maar hoor my mooi as ek vir julle sê, daar is net een huis, en die tyd wat ek in Suid-Afrika deurgebring het, sedert 2020, het het net weer vir my onderstreep dat, jy weet, as jy een keer van die water gedrink het, dan sit hy vir ewig. So, ek het alle veil daarvoor, om in juni, as ek hier klaar maak, wil dit, kom sê, never state your plans clearly, maar ek wil baie graag terugkom Suid-Afrika toe, pen daar in Kap, jy weet, portret opsit, miskien so'n bastard prak of 'n ding kry, want ek is onlosmaaklik deel van Suid-Afrika, en ek wat van die buitenkant afstaan, sien net die enorme potensiaal wat ons het, en ek sal, soos met die baard ding, ek sal baie graag wil betrokke raak by burgerlike samelewing, en saam met allemaal help om die blikkie so eentjie in die pad af te skop. Dit sal vir my meer vervulling gee, as om in PCH op Malibu te sit en die ding na te volg. So dis waar ek is in my leven. Fantastisch, jy het genoem van die groot niks. Hy is natuurlijk huidiglik op kyk net. Ja, jylle moet dit ook nog gaan kyk, jylle moet gauw maak, 6 uur. Maar Neil, vertel gevoel ons een bykie van die onlandse muziek wat jy vrygestel het. Baie, baie dankie, dit is baie gaaf van jou om vir my die geleentheid te gee om dit te doen. Man, ek het gewoeker terwyl ek daar in Suid-Afrika was. Ek het 'n reeks gemaakt wat later die jaar op Mnet uitkom, met die naam Desert Rose. En ek speel so balladeer in die ding, sy naam is Freddy Fingers. En die ouwe speel ukulele, en hy sing sulke goeders oor diamantsmokkelaars en klein dorpie mense, en hy kom daar uit, Namakwaland uit. Toe sê ek vir die vervaardigers, goed, ek sal die baie graag die rol wil doen, maar dan moet ek vir Freddy sy eie oeuvre stig. Hy moet tenminste, jy weet, hy moet 'n body of work hê, en ek moet dit kan uitvoer op die ukulele. Toe leer ek myself ukulele speel, en ek begin toe komponeer. En ek gaan daar na Theo Kraus toe in Belleville, en ek het aanvanklik net 3 liedjies gehad, en so net aanhou werk, toe het ek 5, toe het ek 7, en toe ons by 7 uitkom, toe kyk ek en hy so vir mekaar, en ons moet net so wel 'n album maak. En dit is hoe my eerste album gebeur het, Sangoma, Sandilands en jou paase possie, Manscape. En hy is natuurlijk beskikbaar op al die gewone platforms, maar ek wil ook vir mense sê, daar is 'n plaat, 'n vinyl, wat ons laat maak het. En hy het nou in einde januari het hy in Suid-Afrika aangekom, en jy kan hom bestel online deur 'n permanent record, so permanente record, nou is permanentrecord.co.za. Baie formidabele man, Roulou van der Merwe, wat onlangs ook aangewys is, een van die top designers in Suid-Afrika, hy het my gehelp om die plaat te maak. So, en toe was dit nog steeds die versendingelings genoeg nie,
toe ek weet ek kom doen nou Sweet Tooth 2, toe dog ek, nee maar, magtig, het ek nog, ek het nog so paar tunes en ek bring toe nog een EP uit, met nog 5 tracks, op sy naam is Die Groot 5, en toe gaan ek gauw Mexico toe, toe is daar nog tyd om Die Groot Niks te kom doen, en toe ek bezig is met Die Groot Niks, toe jol ek die ukulele, en toe sê ek vir die manne, wat van ons soen, vat hier die ukulele tracks, en ons maak die score daar uit, en toe doen ek nog een album, een EP, die Groot Niks, so dis die drie vir daar lê, en julle kan het allemaal gaan check, dis baie lekker, ek werk me saam met die meest amazingste Suid-Afrikaanse muzikante, jy weet, as ek net die name so begin uitroep, hulle is absoluut Suid-Afrikaanse royalty, Kevin Gibson, Barry van Sail, Jono Sweetman, Albert Frost, Theo Kraus, David Kramer, kyk, ek is een groot David Kramer fiend, ek vereer die man al sedert kindsbeen, is hy my hero, en hy het saam met my een track gedoen op die album. Ach, en die lys gaan aan, ek weet, ek vergeet baie mense, and I don't want to bore you, maar ek is super trots op al die werke, en hulle vestig Afrikaans stevig in Afrika, met een lekker Afrika soort van aanslag. So doen jouself die guns. In fact, as jy dit nog nie gehoor het nie, sê ek nou vir jou, jy lei aan bloedarmoede. Baie dankie, so, en dankie redig, Jenien, vir al die mense, vir al die Suid-Afrikaners, ek kry dit baie, en ek voel in een baie bevoorregte posiesie, en die mense laat my altyd weet, jy weet hulle ondersteun ou, as jy daar in die buitenland is, so ek het geweldige waardering daarvoor, en dit vat wat het moet saak maak. Daar is hy. Neil Sandilands, ons wil vir jou sê, ons is trots op jou, ons is trots wat jy al bereik het onlangs, jy maak vir ons borste regtig waar breed maak. Ons wil ook baie dankie sê vir Meyer Leroux, wat die een van die beoordelaars was, René Roux, Ignis White, wat die so vir ons een van die beoordelaars was. Dis vir ons regtig groot eer, dat ons sulke groot name met hierdie baard kompetisie kan, wees jou waar ou dit kan vat, Hamilton. Jy vat het regtig waar vorentoe. So Neil, ons sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Dit is regtig vir ons eer, dat jy tyd kon afstaan. Dit is vroeg in die ochend ure daar, en vir jou moeite. Dit wil ek net by jou weet, Jaco, hoe die hel gaan slaap ek nou verder? Ek is nou so opgemaak, kyk, nou gaan ek Facebook, nou gaan ek vir allemaal sê, ons het dit. Nee, kyk, jy kan nie gaan slaap, jy gaan nou Geesfees verder kyk. So, jy gaan inskakel, bordelbrande van jy nie so neer, hierdie tyd van die ochend. Mense, baie, baie dankie. Dankie, Jaco. Geef aan Neil Sandilands. Een lekker handenklap. Neil, dankie. Ek sien jou by die rechtsklap as ek ontzij. Dankie. Hey, my lekker op jou eiland.